Het is mij wonderlijk om vanavond samen met Tina uit te zitten. Ons het uitgewerkt, ons ken elkaar na 10 jaar. En dit is een boek wat ons bij elkaar gebring het 10 jaar geleden. En het is mij wonderlijk om te zien, ek het een vriendin wat haar eie Wikipedia page het. Ek het geen ander vriendin met een Wikipedia page het. En as jy haar Wikipedia page lees, dis sy indrukwekkende vrou. Sy, ja, sy het amazing goed al gedoen en eindelijk een kort levensspan, juffrou Boesak. So sy het amazing goed al vermag, en ek denk meeste van julle ken haar, maar sy het een nieuwe titel in my ook, sy het een BBBP, wat een baie, baie belangrike prijs is. So, Jan Rabie Rapport prijs, sommer van haar eerste boek. So, ons werk met iemand van Kaliber. Ek mag nie sê, dis haar beste nie. Maar dit was vir my haar beste. As jy vir Niekie de Weel hier ken het en die ander twee, ek het allemaal saamgebring net om Wintie te wees en te wees, ek het hulle en ek het hulle rarig gewees. Niekie de Weel is net in een nieuwe vlak in jachte. Dat is baie goed wat verrassend is. Die ding wat my die bangste gemaakt het, is vir Tina is een ongelooflike vermoe om mense te martel. Dit word erger as die ergste. So was die ons. Ek het van hulle gesê, jy loos nou op geen stadium alleen met die vrou in die donker gaan. Ek dink ek gaan goed daarvan afkom nie so. Maar kom, excuse me Rikke, op Facebook het iemand nou die dag gesê, sy begin wees en sy het my dwarsdering na gelees en sy kon nie so af. Jy was te bang om die lucht af te sê. Kom ons begin met die begin. Jy is een opgeleide prokureur, wat nie alleen jou eie rechtspraktyk op Grabouw gehad het nie. Dankie Wikipedia. Maar jy was ook die jongste Justice Center Executive van die rechtshulpraad. Hoekom los jy daar suksesvolle loopbaan en kom sluit by ons armschaliges aan wat skryf vir my? Want ek geniet skryf vir my leven. Met rechte kreeg men sekere dinge reg. Ek kan goed afforceer op mense. Terwyl met skryf kan jy onder die velle inkrip op een manier wat jy nie kan doen door hof toe te gaan. En een mens bereik mense op een ander vlak. Jy kry mense om empathie te toon op een manier wat jy nie kan kry om door middel van hof te vul. En dit is baie minder stress. Hey, het jy al in die hof gestaan met die ouwe 3 mense morsdood geslaan het met sy vuiste en is jou klees? Ek het saterdag toevallig gelees Leopold Skol se story oor die 40-jarige Iraniese revolusie herdenking. Jou boek het een sterk Iraniese thema. Waar kom die idee? Is jou boeken, is daar een vonkie wat spat as jy berig lees of waar? Hoe kom dit? Die Koerdische en die Iraniese angle. Ek het, wat was het, 3-4 jaar terug was ek in Canada by Pen International Congress. En al ons armsaliges wat ek kon bekostig om te betaal het by die biskop in sy huis gaan by. En ek is die enigste wat nie refugee was. Die ander was een Koerdische vrou van Iran, gevlug het uit Iran. Daar was een Colombiese vrou wat onder die Colombiese mafia of wat noem hulle die kartels uitgevlug het. En dan was daar een vrou van Ethiopië, wat is dat wel? So ons vier, en ek en die Koerdische vrou het net so, en dis hoe ek bewust geworden van wat in gang is, en dit een gesprek lui op die ander, en die mense gaan lees met sy, en dis waar ek gesprek. Oor die algemeen jou idees, die boeken, jy is dik laar by die huis met courant uit knipsels, hoe werk jou stelsel, is jy die gitaar en mense? Daar is jou stelsel. Ek kry een idee. En kyk, die wat jy achter bykie anders maak, is die ander is die eerste keer dat ek nie een spesifieke gender thema, een spesifieke thema. Nee, dit kom nog. O, oké. Jy kan wel weer vraag. Maar, wat was die vraag? Ek het nog net water. Nee, ek het die stelsel. Ek krijg, weet, ek sal iets raakloos of met iemand praat of iets spaak. En ek kan nie vir sê wat het is. Maar dan begin ek idees krijg, ok, mens kan dit doen, mens kan dat doen. En dan skryf ek. En baie keer die navorsing kom nadat die idee gekom. Ek sal begin skryf en dan besef my, oké, dit sal wonderlik weer. En dan doen ek navorsing. En ek doen redelijk
diep navorsing, maar jy weet, ek begin nie met die navorsing noodwendig en gaan dan aan na die skryf. So, die kort antwoord is jy systeem. Okay, hoop, alle vrouw weg. Okay, goed. Jou eerste boek wen die Jan Rabie prijs. Bring dit een wow factor, yes, I can do this, of bring dit onnodige druk na skrywer toe uit te kennen? Ek weet hoe dit verander is. Vir my was dit beslis, ek het druk gevoel. Want met Trous, ek het regtig, ek kan mense sê dat dit hard nie, maar ek het regtig geweet wat ek doen. Ek het, weet, om mense skryf na my en as iets op jou hart en jy skryf dit uit. Ek het Trous in, wat is dit, 6 tot 9 maande geskryf. En jy weet net hierdie prys, sê mense, mense skryf jy 'n boek so kort. Dus ek, o gids, nou moet ek 3 jaar vertooi maken. en dan besef jy, daar is skielik, daar is verwachtinge van mense. Jy het nie een prijs gewen, jy moet nou produce. Of, aan die ander kant, ach, dit was een vloek, die volgende een gaan in elk geval een vloek, so ja. Ons kijk nou maar wat woord worden. Maar die oomblik jy begin om die, en een groot deel van die druk is in te hebben. En die oomblik jy net, begin om van die interne druk, die interne druk wel in slaat te rekken, dan geniet die mens skryf. En ek denk, met die jachter het ek die geniet van die skryf rechtig begin ervaar op een manier wat met vanspel in slaat nie heel gewoon. Ja. Okay. Toe jy vir vuilspel skryf, destijds. 2030, destijds is jou harte. Ek het in die sak om my. Weet jy toe besef Niekie de Wee het die potentiaal vir een reeks, of waar kom daar? As jy skryf, besef jy, ek moet die vrou lyf gee, want sy gaan aanhou, of waar, wanneer kom jy besef ons is met die reeks te doen? Met vanspel het ek nie gedink, jy kom in die reeks, ek het gedink, okay. Kom ons kom weg van Trous af, skryf speerval, en dan gaan ons terug na romans doen. Dit was die plan van die begin. En toe kom ek echter, maar ek hou van speervaders. So, okay, kom ons skryf 'n tweede een, wat ek toe nou doen, en toe besluit ek, okay, ek gaan 'n 3 like doen, 3 boeke, my kees klaar, vuilspel, slaafs, jachter, en dan is daar die einde. Dis nie so makkelijk. want ek het die idee, my kees is heeltemal klaar om het leuk. Maar daar was nooit van die begin af 'n plan om een reeks te skryf. Die volgende boek, so jy skryf een boek, jy het jou karakters gevestig, daar tweede een, raak het moeiliker uit tweede een, want jy het nou die eerste een, kijk men, jy het nou iemand gevestig en miskien kon jy al beter gevestig het of nie, is die tweede een makkeliker, is hy moeiliker as die eerste een? Wat vir my moeiliker was, kijk, toe ek slaafs begin skryf, het ek reeds 'n idee gehad wat ek met jachter wil doen. So om die twee uit mekaar uit te, was die eerste ding waarmee ek gesikkel het, maar die tweede ding was om te onthou wat ek in vuilspel gedoen het. Weet, dat die karakters nie, dat Niekie nie nou in slaafs ewe skielik iets anders doen as wat sy. Weet, so om die continuity te bou, dit, om, en dis die enigste systeem wat ek het, om net die karakters die continuity. Dit was nogal vir my interessante, manier van of ding om te doen. Maar nee, met die story self is dit nie, ek het geniet. So het jy karakterbybel, Niekie doen dit, sy sê so, sy trek so aan, ja. En jy gaan kor, of gaan jy terug na die fysische boek? Nee, ek het wel, wat ek probeer doen met elke boek is, soos wat ek die boek skryf, ek het, wat noem my mens, die index cards, maar gekleurd is, die villain het altyd die rooi kaart, Niekie en Blackie is nou die hoofdkarakter, so dit groen karakter, en so die ander randkarakter sit heel kaart, het is verskillende kleur. So, en dan sit ek wat hulle doen op die kaart, so dat mens makkelijk kan sien, weet, dis wat gebeur, dis wat nou die mens gaan is, so. Is meer georganiseerd as wat jy doen? Sê man. Ja. Nou, jy het net aan geraak, maar ek wil graag my vraag vraag, so vergewe my. Die gender thema in jachter is nie vir my so sterk soos in jou vorige boeken nie, maar dis daar. Hoekom lê dit jou so geweldig na jou? Want ek dink nie dat vir 'n vrou om in 'n samelewing te beweeg, jou vrouwees is altyd deel van hoe jy die lewe ervaar en hoe jy ervaar word.
En daar is soveel goed wat dwars oor die wereld en vir ons lewens in die gang is. Ons is gelukkig in Suid-Afrika. Ons het fantastische vryhede wat nie in ander plekke is. En vir my is dit belangrik om op 'n manier dit wat mense se lewens in die gang is. Mense wat nie noodwendig soos ons is, die mense wat nie noodwendig ons vriende is. Om die issues wat in hulle lewens in die gang is, bietjie uit te lig. Korrektiewe verkrachting in vuilspel bijvoorbeeld, human trafficking. Jagters se tema op 'n manier is die manier hoe dat, en as ek nou besig is om op een van jou vrae is, dan gaan ek maak my stil, maar hoe dat godsdienst en ander kulture vroue hanteer, wat vir my baie interessant is. So daar is 'n gender tema, ek kan net probeer om bietjie meer pret te hê met al die aksie en die ander goeders. Wil jy vir die mense wat nog nie die boek gelees het teen so paragraafies sê, waaroor gaan jagter? Moet ek? Jagter is die derde Nikki de Wee. En as jy enige van die vorige boeken gelees het, Nikki is 'n speerder, sit as sidekick Blackie, maar partykeer weet ek regtig wie sy sidekick kan wees nie. My konyn nie. En dan is daar so 'n string ander karakters. Wat ek gedoen het in Jagter is om 'n klompie nuwe vroue karakters vir albei te kry. Die ander twee boeke was meer mannelike karakters. Met Jagter het ek meer vroue, en ek dink interessante en exciting sterk vroue ook deelgemaak daarvan. En ek kyk na die situasie in Iran, die Koerdiese vroue se onderdrukking. En natuurlik is 'n speerval, so dat's moorde en dat's jaagtogte en dat's gewere wat geskiet word. So dis lekker ontspanning, as mens van spanning hou vir ontspanning. En dan is dit lekker ontspanning. Maar ook met hulle ernstige goedjies tussen. Die grootste verskil, ek dink ek vir my, tussen vuilspel, slaafs en jagte, is dat in die eerste twee is dit die karakters en die speerders is baie afgetrek deur die rompsom van polisie. So jy kry baie goeie idee van waar hulle elke dag gaan. En dan kom jy in Jagter en is amper hierdie utopia van hulle het hierdie ongelooflike kantore en hierdie ongelooflike voertuie en hulle kan skiet soos hulle wil. En dis natuurlik glad die realiteit. Nee, natuurlik nie. Maar dit is nogal pret. Ja, want dit voel amper vir jou asof jy vir die eerste keer kan sien hoe kan justice gebeur as mense die gereedskap het om dit te doen. Ja. En dis ook net so ek sê dit is ook die nuwe wat nou met Scorpion version 2 wat nou dalk gesien en ek so miskien uit hulle. Ja, het. En op die voorblad van die Burger vandag gesteek hier. O, okay. So alles is mooi stamperad weer. Jy het amazing is die verkeerde woord. Jy het goed in jou boek ingebring wat die mens regtig bang maak. Waar het jy gegrawe vir dit? Is dit, wat het jou daai marteling? En in mijn liewe genade, jy gebruik 'n Komodo draak om lyke uit te snippel. Waar kom jy daai? Die Komodo draak was my soveel pret, en ek wil vir jou vertel van die Komodo draak. Die, lekkert boeitjes. Ja. Maar, ons het mos my elkeen 'n donker kind, nie. En ja, kom eens ons het hierdie gaan ek moet dags. Ek het eendag dis net ek ook al 3-4 jaar terug. Stap ek by 'n vriendin van my se kantoor in sy haar naam is Sonja en sy is by die Universiteit van Vrystaat. En Sonja is van daai mense, sy stel jou in almal in die wêreld voor. En so stap sy nou met my gaan af en sy kom by hierdie vrou in. Ek het agterna nie geweet hoe lyk die vrou nie, maar die eerste ding wat ek sien toe ek in haar kantoor kom, is hierdie terrarium met hierdie ysklike reptiel in. Dit was nie 'n krokodil nie, maar dit was iets verskriklik groot. Sy ding was 4 meter lank om te ry. Ysklik. En nou praat ek met die vrou, maar ek kyk in my kop gaan in het ysklik terug. Dit was nie 'n komodo draak nie, maar toe ek kyk, okay. Mens kan iets doen nie meer. So dis waar die idee vir die komando het regkant gekom het. Toe ek die volgende keer die vrou ontmoet, toe gaan ek na toe en ek stel myself voor, ek gaan nie onthou nie. Want ek het gehad nie. Maar jy kan haar draagteken so, uit jou kop uit jou kop uit. Haar draag kan ek uit my kop uit. Sit jy ooit snaps voor jou rekenaar, wanneer jy ook al skryf en dink, nee, ek skryf in die oggend, gewoonlik vroegoggend. Maar nee, ek
dat was nog leuk bang nie. Karakters maak me nie bang nie, dis wel regte mense wat my bang maak. En daar is genoeg van hulle in die wereld. Ek is nie een bang mens nie. Ek sal agterna as ek klaar dink, en as ek skrik en besef, oe jees, dit was miskien nie die braaiste ding om te doen. Maar nee, ek raak nie makkelijk. Jou boek is fiksie. Dis verontskuldig jouself agter dis fiksie. Dis fiksie. Maar daar's baie trekke na die realiteit, en daar's baie sosiale kommentaar. Is dit jou doel, of is dit net so deel van wie jy is? Is dit nie maar dieselfde ding nie? Deel van wie ek is. Sê jy vir my? Ek weet, kyk, daar's mense wat, en dis een groot gesprek onder skrywers, moet die mens betrokke wees as jy skryf, of kan jy nou maar net skryf vir entertainment? En daar is mense wat, ek weet, wat ook al kan skryf, wat nie een boodskap het nie. Voor my is dit belangrik, as ek nou, al hierdie ure, dis 80.000 woorde, as ek nou regtig gaan sit en 80.000 woorde skryf, dan moet ek hom iets sê daarmee. En dan moet mense dan, is hulle geëntertain in die proces, maar toe dan ook weer stap en sê, ok, nadat ek Jagter gelees het, weet ek iets wat ek hier geweet het, voor ek Jagter gelees het. En ek hoop, mense gaan wel oor goed bietjie anders dink as wat hulle voor het. Maar dis ook vir my belangrik dat entertaining moet wees. Dat my nie prekering wees nie. Kyk jy ook na jou boek en dink, ok, ek raak nou prekering, kom ek snui, ek verloor die story, of is dit nie een herskryf situasie? Die herskryf is nooit, kom nooit van myself, en dat is gemoedelijk ander wat sê, denk jy nie dat met sê. En my redacteur Mariekie van Rooyen is fantastisch in haar opzicht, sy sal op een baie mooie manier sê, denk jy nie dit moes so gewees het nie? Of met die eerste boek wat ons saam gedoen het, ek kan nie onthou nie, dat was die tweede of die derde moord, sê sy nie, ek bespeer oordraad. Wat het sy gesê vir die jy? Sy was al gemaakt, ek dink sy moet op een gelip. Ek bespeer oordraad. Het was baie mooie manier dat ek op een bestaan. Is Nikkie de Vee samenstellings van mense wat jy ken, is sy groot deel van jouself, jou vrese, jou twyfels, waar kom jy aan Nikkie de Vee? Nikkie is een fictieve karakter. En geskoei op. Nee, ek durf so wat. Nee, die Ek dink jy, een mens kan skryf sonder om iets van jouself in elke karakter te sit. So, ek dink daar is een bykie van my in Blackie, daar is een bykie van my in elkeen van die karakter. Maar nee, Nikkie is nie geskoei op een specifieke persoon nie. Stukkies en brokkies van verskillende persoonlikhede, nie persoonlikhede, nie persoonlikhede, wat mense my saam flans en probeer om 'n sinvolle karakter te maak. Kijk! Kyk jy speerfliks en lees jy speerverhaal jouself. En voel jy nie dat dit jou beïnvloed, dat jy, as jy besig is met die boek, om in die richting te gaan? Nie redig nie. Kyk, een persoon wat my manier van story vertel, kom ek sê so, beïnvloed is James Patterson. En natuurlijk allemaal het Stephen King se aanraking gewen. Maar, om een story te vertel en het in gang te hou. So ek lees graag James Patterson, ek lees graag Tess Gerritsen, met Patricia Cornwell, al die ons. So ek geniet het om speerverhale te lees, maar ek probeer, ek denk wat ek skryf is verskillend genoeg, dat ek jy hoef te bekommer te wees, dat jy weet, ek kopie. Ja, maar is dat technieke wat jy wil bespeer, wat jy vind jy, jy aanpas vir jou eie doeleinde? Ek het voordat ek Jagter begin skryf, het ek aan writing gelees. En dan raak een mens bewus van goeders wat jy nie andersens of, want nou ek het begin daar te sê met troost, het ek geweet wat ek doen. Stephen King gee baie tips oor dit moet jy doen, dit moet jy nie doen. En Christy is die type van boekwinkel eienaar wat as sy sien jy stel belang, oh, this is here too, that one read this. So dan kry mens ander boeken. En ja, so ek het nou in erns begin om oorskryftechnieke te lees. Maar twyfel jy nie dan as jy skryf? Begin jy jouself nie betwyfel? Nee. Ek dink partykeer, ek is
ek probeer om nie te dinker wat ek doen terwyl ek skryf, want dan gaan ek heeltemal verlang word. En as ek met 'n boek klaar is, dan lees ek hom ook weer en dan sien 'n mens alles wat jy anders kon doen. Jy het nou geantwoord na watter skrywers kyk jy op, maar lees jy nie speurverhale of as jy wil ontspan, wat lees jy? Nee, ek hou van dystopiese fiksie, ek is gek na Margaret Atwood se boeke. Maar ek sal 'n serial box lees as niks anders is nie. maar ek, die enigste ding wat ek nie lees is Dear Milton Boone's romanse. Verder sal ek enig iets anders lees, maar as ek 'n keuse het, dystopiese fiksie, wetenskap fiksie, ek geniet dit. As jy nou terugkyk oor hierdie drie, kyk, Martina het vier boeke uit, Troos was in 'n heeltemal 'n ander klas, so hierdie drie is speurverhale. As jy terugkyk, wat van hierdie maak jou trots? Wat van my kinders is ek liefste boek? Ek dink elke boek het iets anders, wat het speciaal maak. So ek kan nie vir jou sê dat een boek is vir my belangriker of beter as die ander nie. Maar elkeen het iets wat ek geniet. Met die jachter bijvoorbeeld, is die feit dat ek myself laat gaan het op een manier wat ek nie enig had, en ek weet of jy dit echt ook op een beetje gelees. Maar baie van die inhibisies wat ek myself gestel heb, het ek net, okay, toos dit, en ek weet gebeur wat ek is. Dit wonderlik, want dit is miskien goed dat jy dan nie jou vorige boeken lees nie, want dan gaan jy jouself kritiseer. Is daar een boek wat jy in jou lewe gelees het wat vir jou een keerpunt was of wat een geweldige indruk op jou gemaakt het en die half het vervorming vir jou te wees? Ek dink elke boek wat mense lees is speciaal op 'n manier, maar as daar nou 'n brand is en ek moet een boek gryp behalwe die Bybel, dan sal ek Thoreau se Walden gryp. Thoreau was 'n 19de eeuwse filosoof, natuurfilosoof, en hy het geskryf oor min 'n klompie goeders, en nie die manier hoe hy die lewe beskou is vir my fantasties, so elke nou en dan haal ek om uit. Dit is die een boek wat ek ook vir niemand leer. So moet nie vir my vraag om te leer, nie gaan koop jou eie. En wanneer het hy in jou lewe gekom? Ek het van Thoreau bewus geword in my tweede jaar op universiteit. Ek kan eers my onthou wie nie, maar iemand het my vertel daarvan. En ek het nog gaan kyk mense in die biblioteek. En ek kon nie die boek uitneem. En toe eendag loop ek in Stellenbosch en hoe kan ek eers my onthou waar die boek ook die sy naam is. En hier lê hierdie boek vir iets soos R5. En toe gryp ek om, want toe was R5 op my geld nie. En toe gryp ek om, en maak jy saak waar ek gaan nie, dis die een boek wat saamtrek. My laaste vraag, en jy nou moet nou dink aan vraag wat jylle dalk het, as jy een skrywer kan ontmoet, lewend of dood, hoekom? Ek het Margaret Atwood reeds ontmoet. Ach, dit. Is dit nou nodig? Ok, above the name dropping, jy dink aan een skrywer, wie? Wat bedoel jy names dropping? Ek het daar, moet ek het een foto? Wees. Ek dink ek sal het Thoreau wou ontmoet, omdat hy so interessant is. Ja, wie sy nog? Daar is eindelijk een paar in. En allemaal filosofen. Allemaal van hulle sal doen, ja. Filosofen, wat verskil. Maya Angelou sou ek wou ontmoet, Tanya Morrison. Ja, yes. En Alice Walker. Kijk, sy is controversieel, maar die vrou weet wat sy doen. Ja, ja, ja. Ek gaan met twee vinnige vrae vra. Die ene is, hoe verskil die skryfproses en die produksieproses tussen die boeke? Maak het makkeliker, by die tweede ene, of maak het moeiliker daar die tweede? En hoe verskil, en die tyd tussen die produksieproses? En die tweede vraag is, is misdaad al wat jy ook vir die rest van jou leven wil skryf, het jy ander onderwerpe goed wat jy in die oog geef? Of word jy dier jou uitgever gelei oor what works and what doesn't work? Los het jy? Jy verwaar my met die meneer. Jou eerste vraag.
matroos het ek in 9 maanden, kom ons in my 9 maanden, en toe, dit het in 2009 uitgekom, en valspeel eerst 2013, soos 4 jaar. Slaaps was 2016, so 3 jaar, en dis nou 2011. As het jou aanleiding geef van die tydsverloop tussen boeken. Maar jy skryf het nog steeds in 9 maanden, jy bære dit dan net vir 3 jaar, ne? Nee, dat is nie, dis onschuim. Maar ek dink, wat wel verskil is, dat ek baie meer nakerig redigeer voordat ek het uitsteen. En ek probeer om die story vers te hou. En daar is altyd een bykie druk om seker te maak dat, en die selwe ding, ok, ek gaan nie die name noem, maar daar is een skryfster in Afrikaans wat nou al dood is, wat elke jaar een boek uitgegeet, met hierdie lugwaarding en hierdie loods, en nie die name verskil, maar die story is precies die selwe, en mens hoe dit nie, en mens hoe dit nie, precies nie. Ja, dit is allemaal gelees. Precies, allemaal van ons hierna gelees. En dit is een ander lees, al het ons geweet wat gebeur. Maar ek probeer om dit verskillend te doen. Om elke keer een vers story en een vers onderwerp te kry. Ek word er erg beïnvloed door my uitgevers, ek het fantastische uitgevers, ek sê dit nie om wat jy is, maar ek het vryheid om te doen wat ek wil doen en te skryf wat ek wil skryf. Ja, wat is die ander deel? Die onderwerp, I mean, is misdaad dat jy skryf in jou leven? Are you toying with other things? Ek speel met ander goed, ek skryf bijvoorbeeld... Hy Groemans, bijvoorbeeld. Nie onder vir een naam. Dit is een klein dorp. What about the re-edition of Lady Chatterley's Lover? Oog het! Ja, kijk, ik schrijf een vreselijk romance. Ik schrijf een vreselijk. Is er romance in die achter? Maar niet eigen romance. Ik weet, die mensen kennen eigen, maar niet om het te zo. maar om je vraag te antwoorden, ik schrijf een lid, net zo. Ik schrijf bij over politiek en goeders. En ek het nou onlangs, dit is een ding wat my baie lekker was, oor een ding oor apartheid geskryf wat in een ander boek kom. Wat fiksie betref, never say never, het waarschijnlijk nie een eigen roman nie, definitief nie een historische roman nie. Maar, mens weet wat, enig iets anders, I'm afraid. Mens weet wat. Bettina, jou maandigheid is een baie sterk vrou, jy het nog nooit een storyline. Sapper soos Ankel Tilo, hulle is die rotse in die dorp, maar nog nooit een storyline oorweeg oor die sterk mense in die dorp, nie? In ons dorp, nie? So iets nie. Nee, ons gaan wat daar gaan. Nie, toe my is dat nie. Die spel in een leven. Hulle het eerst nooit gaan. Dit wens ek op niemand. Ek dink vir... om oor mense te skryf wat jy ken, is nogal dis daunting. En as jy skryf oor mense terwyl hulle lewe, dan is allerhande ander goed. Ek sal bijvoorbeeld, ok, never say never, maar ek sal nooit een memoir skryf of een autobiografie. Nee. Ja, maar dan gaan ons nie die autobiografie sien een of ander tyd heen. Gaan gepubliseer word na die tyd. Ek gaan maak soos Margaret Atwood gemaakt het. Julle weet van die project waarmee julle bezig is in, is het Finland, in Noorwegen? The Future Library. En wat hulle doen is hulle, sorry, dit is nie altemaal van topic af. Hulle plant bome wat vir 100 jaar groei. En na 100 jaar word die bome gekap en die papier word gebruik om boeken te produceer. En Margaret Atwood se project, haar skryf, maar die skryf is die eerste een wat geplant is in die memory queue. So dit gaan oor 100 jaar gepubliseer word. Nou, ek wil so iets doen. Ek wil gevolg. Ek wil gewoon het oor jou navorsing, doen jy baie leesnavorsing of gaan praat jy met mense, met politie, met speerders? Hoe doen jy dit? Bietjie van al twee. Vir rechter bijvoorbeeld, sorry Rian, ek gaan jou nou gebruik, het ek een van die polisiemanne met wie ek op Grabouw saamgewerkt het, toe ek by die hof was, gevra om my te help. En
Rian vat my die een dag by die wapenkluis by die polisie en sê dek en hy geef my R5 in die hand en hier staan ek met die R5 automatische geweer. Wat, hoeveel 40 kills koels per minuut of wat ook al kan skiet. En hier staan ek met hierdie ding of wat maak. Het so, maar dan het jy die gevoel van hoe voel het, hoe lyk het. So ek probeer om met mense te praat en as daar enig iets anders is wat na die tyd nodig is om opleeswerk te doen, dan doen ek dit. Maar voordat ek daarby kom, wat ek vind is dat wanneer jy met mense praat, kyk, ek is nie 'n polisievrou nie. So daai mense gee vir jou 'n perspektief wat jy nie het en wat jy nie gaan kry deur te lees nie. Dit mense sal net iets sê wat skielik iets in jou kop laat klik en besef maar o, ek het dit. So ek vind dit helpful om met mense te praat en dan agterna op te lees as dit nodig is. En ek het 'n opdrag gekry om van die kanaal wat ek het dit was een van my vrae, maar dit lê nie vir my vrae nie. Dit is myself wat dit baie interessant. Hierdie Insta Sonja. Sonja wat my aan die vrou voorgestel het. Ek is seker sy is baie gaaf. Wie? Sonja is seker. Lindy. Haar naam is Lindy Eins. Sy is fantastisch gaaf. Dierbare mens. Maar Sonja is 'n forensiese entomoloog. En daar is nie baie van hulle in Suid-Afrika nie. Wat sy doen, sy lei die polisie op om deur insekaktiwiteit postmortem intervals te bepaal, hoe lang gelede lyk nou daar. Is die lyk daar begrawe, is die lyk daar doodgemaak of is hy gedamp van 'n ander plek? En so vra ek nou van my, nou hoe wat doen julle? Toe sê sy maar kom ek vat jou. En hulle het hierdie hele departement. Nou vat Sonja my en dis oor berge en dale en later is daar nie 'n pad in sig nie, dis net bossies waar jy kyk. Nou sê sy nou sien jy daarso. Nou sien ek so 'n bossie wat nou nie heeltemal so vaal soos die ander is. Dit is nou 'n vrystaat nie. Sy sê daar lê hy lyk. Okay, nou begin ek nou alles stadiger geloop. Maar wat hulle doen is hulle vat varkkarkasse en begrawe dit. En dan kom hulle terug na die tyd en kyk o, okay, wat se insekte is hier en wat is daar? En wat gebeur met die grond rondom die karkas? So toe vat sy my nou saam in en ons gaan kyk nou karkasse en al sulke grillerige goed. Sy het my ook in sy sê. Na 'n lyksens toe gevat. Vrou Top sê. Nee, nie vir op my nie. en ons het op die oomblik nie 'n autopsie gesien nie, maar die patoloog het vreeslik gaaf ons vrae beantwoord en ek het so agterna so deurgeloer en Bloemfontein waar ons was, het die grootste lyks is in die suidelike halfrond. En dit het ek nie geweet nie. Dis iets verskrikliks. Hulle stuur lyke van ander plekke af ook. Maar seker nie daar staan. Ek weet nie. Dis te veel van ons. Ek weet nie hoekom nie, maar en dis nie uitgerus. Dan staan daar so 'n muur voor jou van silwer deure en elke deur is 'n vrieskas en dan lê dit lyke so tjop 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 20 op mekaar. Dis unreal. En ek het al daai goed gesien. Daar is 'n stuk in jagter waar hulle op 'n graf afkom. Ek gaan nie die kyk weggee nie. Maar jy kon sien Bettina het haarself so ingeleef want die lyke lê op laag op laag. Ek dink dis die punt waarmee ek besluit het. Goeie wees. Ja, ons kan dit nie meer oor daardie. Ek help my nie meer nie.